Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou, ek is vanoggend op pad na 'n begrafnis toe en 'n mens sou dink dat na soveel begrafnisse wat ek al bygewoon het en gelei het, 'n mens op een of ander manier gewoond raak daaraan. Maar dit gebeur net eenvoudig nooit nie, want die dood raak nooit ligter nie. Dit bly 'n herinnering aan hoe diep ons as mense liefhet en hoe seer dit maak wanneer daardie liefde 'n leemte en 'n gat word in ons harte. Ek dink die manier waarop ons deesdae begrafnisse doen, het baie verander. Mense is minder ingestel op daardie dramatiese tonele by die graf en meer op 'n eerlike en eenvoudige afskeid. Maar elke familie rou op hulle eie manier en daar is geen reg of verkeerd nie. En wanneer jy daar aankom of op pad is soontoe, dan dink 'n mens altyd, nou maar wat gaan ek sê? Wat kan ek sê? En die antwoord is eintlik baie, baie eenvoudig. Toe ek 'n jong dominee was, het 'n wyse ou dominee my die raad gegee en vir my gesê, op sulke dae, Dion, troos woorde nie, jou teenwoordigheid troos. En dis so waar, die man of vrou wat agterbly, die kinders of kleinkinders of broers en susters, niemand van hulle onthou later presies wat jy gesê het nie. Maar hulle onthou dat jy daar was, dat jy dalk hulle hand vasgehou het of hulle 'n drukkie gegee het, of dat jy net stil langs hulle gestaan het. Want verlies gaan nie net oor die dood nie. Dit gaan oor die breek van koneksie, daardie diepste behoefte wat ons aan mense het. Daardie drukkie wat jy nooit weer gaan kry by iemand nie. Daardie WhatsApp wat nooit weer gaan inkom van iemand af nie. En die stem wat ewig stil geword het en met wie jy nie kan praat nie. En die menslike hart is gemaak vir koneksie. En dis die ergste ding, hierdie verlies daaraan, dat jy weet dat jy dit nooit ooit weer, daardie koneksie met hierdie spesifieke persoon gaan maak nie. En dis wat so ongelooflik seer is. Begrafnisse wys vir ons die waarheid wat ons so maklik vergeet. En dit is dat mense het mense nodig. Nie net op die groot dae nie, maar ook op daardie klein random gewone dae. Dalk 'n random Dinsdag of 'n Vrydagoggend. Nou miskien het jy vandag nie 'n begrafnis nie. Miskien gaan jou lewe normaal aan, maar om jou is daar iemand, dalk 'n vriend, 'n kollega of 'n familielid, wat dalk al lankal voel asof niemand hulle meer raak sien nie. Iemand wat al lankal nie vasgehou, gevra of ge-WhatsApp is nie. Iemand wat alleen is, sonder dat jy dit ooit sou kon raai. So hoekom nie vandag iets kleins doen wat groot kan wees nie? Stuur daardie eenvoudige boodskap, sê ek dink aan jou. Ry verby en klop aan by iemand se deur. Los 'n stemnota en maak 'n menslike lyn na iemand toe wat dalk op die rand van stilte en eensaamheid staan en hunker na koneksie en mense wat omgee. Jy sal dalk dink dit beteken min vir mense, maar jy sal nooit weet hoe groot daardie bietjie klein koneksie vandag vir iemand anders kan wees nie. En soms is dit juist daardie klein hand uitreik wat 'n stikkende hart weer 'n bietjie lig laat voel. En doen dit terwyl iemand nog daar is en nie later spyt wees omdat jy dit nie gedoen het nie wanneer hulle nie daar is nie. So tot ons weer saam stap, mooi loop.